Goeiemôre maat, goeiemôre. En ek wonder of julle kan onthou, ons vorder nogals goed in die boek Handelinge van die met die apostels, die disippels wat apostels geword het wat die woord van Jahwe verkondig het sommer baie ver, nê. Nee, nie net daar by Jerusalem nie. Ons het gelees van Paulus en Barnabas, hulle die drie dorpe wat ons laasweek genoem het, Ikonium, Lystra en Derbe, nê. Nee. En daar was baie keer baie groot vervolginge. Want baie van die Israeliete wat nog besny het en nog wette gehou het, wou niks van Paulus hulle hoor dat Yeshua ons volmaakte verlosser is, nie. Maar Paulus hulle het vol van die Heilige Gees blymoedig die woord verkondig en so het hulle weer teruggegaan en hulle het weer op die bootjie geklim en teruggevaar na Antiochië. Want hulle Antiochië was die eerste plek toe die Heilige Gees die gemeente gesê sonder vir Paulus en Barnabas af. En daar in Antiochië het hulle vir die mense vertel met groot opgewondenheid wat Jahwe alles gedoen het en dat Jahwe 'n deur geopen het en nou moet ons dit verduidelik wat dit beteken dat die heidene kan inkom daar die heidene is die ou Israeliete wat al lank al vergeet het hulle is Israeliete wat lank al nie meer Bybel gelees het nie wat lank al nie meer Jahwe se wette gehou het en feeste, hulle was maar net in die wêreld soos wat die Romeine was en hulle het heeltemal vergeet wie hulle is. En Jahwe is die goeie herder wat die skapies wat verlore is gaan soek en het vir Paulus en Barnabas en die disippels gebruik om die evangelie vir hulle te verkondig en hulle in te bring. Maar die goeie nuus wat Paulus hulle gebring het hulle terugvoering was nie vir almal ewe goeie nuus nie, want daar in Jerusalem was daar 'n paar broers wat gesê het, nee, ons wil niks van hierdie nuwe weg van Yeshua hoor nie, die broers moet die wette van Moses hou, besnydenis en feeste en 'n klomp wette. En toe was daar nogal 'n redelike ongemaklikheid, want die een sê so en die ander een sê anders, en hulle kry al die disippels vir die vergadering, Petrus getuig wat Jahwe vir hom geleer het met Cornelius hulle duidelik Handelinge 10 hoe die Heilige Gees op Cornelius hulle ook neergedaal het en Jakobus verduidelik uit die Ou Testament uit Jahwe het deur die profete gesê hy sal al 12 stamme van die Israel hy sal die vervalle het van Dawid weer oprig dit wat stikkend was dit wat verlore was sal Jahwe weer bymekaar maak En so kon hulle baie mooi verstaan het, dat dit wat Paulus hulle ervaar het, was die wil van Jahwe. Soos hulle weer terug na Antiochië toe, en eendag sê Barnabas vir Paulus, Paulus, ek dink, ons moet weer, gaan Paulus en Barnabas daaroor gesels, teruggaan daar waar hulle met die eerste sendingreis gegaan het, die dorpies, om te kyk hoe gaan dit met die mense. Dien hulle nog Jahwe? Is hulle nog getrou? Gaan hulle nog dienste toe. Maar toe gebeur daar iets baie snaaks, het julle al met 'n maatjie 'n bietjie verskil, mening verskil en dalk 'n bietjie gestry, het jy al gestry met iemand, Heinrich? En dan sê jy so, en dan sê die ander so, en dan sê jy so, en mens raak nie liewer vir mekaar eintlik as mens begin stry nie, nê, Leandri? En ons sien dat Paulus en Barnabas het stry gekry, want Barnabas wou weer vir Markus saamneem op hulle tweede sendingreis en Paulus sê dis nie reg nie, want die vorige keer toe Markus, toe hulle gegaan het, het Markus vroeg omgedraai. Hy het nie die hele sendingreis saam met hulle gedoen nie,
Hy het omgedraai en terug huis toe gegaan. En Paulus gaan weer vir Markus saamvat. Maar Barnabas sê nee, maar Markus moet saamgaan. En daar besluit hulle toe, maar dan gaan Barnabas en Markus maar na die eiland Cyprus toe en Paulus en Silas gaan na die boonste dele. Ons sal later sien hoe Paulus en Markus weer ons kom maar sê van mekaar sal hou. Want op hierdie stadium was Paulus baie teleurgesteld in Markus. Maar Vader Jahwe het nog steeds vir Barnabas en Markus gebruik om na die eiland Cyprus toe te gaan en die evangelie daar te verkondig. En volgende keer, as het Vader se wil is, gaan ons met die tweede sending reis van Paulus. Die keer is Silas by. En hulle gaan nou weer groot dinge ervaar. Maats, wat leer ons in die woord van Jahwe? Ons moet altyd getrou wees om die evangelie te glo en te doen. En wie is die belangrikste persoon oor wie gaan die evangelie? Yeshua. Kom ons sit net en bid ons saam. Vader Jahwe, dankie vir die wonderlike woord. Dankie dat ons dit kan lees, al verstaan ons nie altyd alles eerste keer nie. Help ons om dit wat ons verstaan te glo en u te vertrou en gehoorsaam te wees. Baie dankie vir die nuwe dag wat ons kan diens toe gaan. Ons vra dat u verheerlik sal word. In Yeshua. Amen. Tot ziens maats, tot volgende week. Tata.